Die menslike koninkryk het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Ek wil dit weer sê, luister mooi. Die eie ek, die menslike koninkryk, dis wanneer jy net vir jouself lewe en jou skatte bymekaar maak en die dag wanneer jy sterf, wat sommer wil oorgooi na jou kinders dat hulle verder kan bou en hulle aan jou koninkryk en afgoding goed. Die eie ek, die menslike koninkryk het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Om die waarheid te sê, het Satan glad nie 'n probleem as jy aan jou eie koninkryk bou of breek nie. Jy is absoluut geen bedreiging vir hom nie. Dit uiteinde van die menslike koninkryk is 'n nul op die kontrak. God sal die mense buite die gemeente oordeel. Daar staan geskrywe 1 Korintiërs 5 vers 12 en 13. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Hart en duidelik. As jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. Jy gaan moet kies. Dit is God en Jesus, ons koninkryk, of dit is Satan en die anti-kris se koninkryk. En so tussen die twee, die menslike koninkryk, ook daar mense wat afgode maak van die wêreld hier buite, mense wat hulle self verafgod, wat self dink hulle is God en wat lewe vir hulle self, wat nie 'n koekie se kloe het van waaroor Christenskap gaan nie, wat die geestelike aspek miskyk en misleef, en môre is nog 'n dag. My liewe broer, suster, as jy lou is, gaan God jou in elk geval uit sy mond uitspoeg. So dis tyd om warm te word, of koud. As jy koud is, weet jy op wat 'n stoel jy sit. Maar as jy wil hemel toe gaan, sal jy moet met 'n krag jou lewe regkry en terugbeweeg na die Here toe. Jy gaan moet kies. Jy gaan die regte keuses moet maak. Heiliglik is Jesus se bruid, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. 'N geestelike liggaam in die geestesriem. Heiliglik is Jesus se bruid, nie vlekkeloos nie. Baie mense is verstrik aan sondes. Die Satan het kettinge om hulle voete gedraai. Die Satan misbruik hulle as vestinge om al sy vuil werk te doen. Hulle is verstrik aan sonde, mense wat in sondes lewe en daar binne verdrink. Daar staan geskrywe Johannes 8:34 en dan vers 36. Jesus sê toe vir dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen of in sonde lewe, kan jy ook daarby sit, is 'n slaaf van die sonde. In feestelike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte. Elkeen wat sonde doen of in sonde lewe, is 'n slaaf van die sonde. Eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Kyk na jou lewe. Lewe jy in sonde? Het jy al gegaan vir bevryding? Het jy al sondebeleids gedoen? Hoe lyk jou, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Romeine 7:20. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde in wat in my woon. Jy sien, Satan misbruik jou as 'n vesting, om jou liggaam te gebruik as vesting om al sy vuil werkie buite te doen. Dis hoekom jy partykeer die hand tussen die henne sien. Een ou wat saam met 500 vrouens probeer slaap en seks hê. Want dit is eintlik maar net Satan wat hom misbruik as 'n vesting om al sy vuil werk te doen en hulle almal te koppel een in gees aan 'n absolute welis hoergees vesting. Onsedelikheid en God sal natuurlik onsedelike sal nie die koninkryk van God sien nie. Vertaai, partykeer dink jy is die haan tussen die henne, eintlik is jy die dwaas, eintlik is jy die verloder as jy deur God se oë kyk. Nou, in vleeslike taal praat ons van sondes, in geestelike taal praat ons van Satan en al sy bose magte. Daar staan geskrywe Efesiërs 6:12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag, elke gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Sê die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uitmanifesteer. Satan kan jou geestelik aanval en dan kan hy jou ook vleeslik deur mense aanval. Of dit nou jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou vriend, jou vriendin is, jou onderwyser, jou werkgewer, werknemer. Satan kan jou deur enige mens aanval. Baie, baie belangrik. En jy moet waaksaam wees, opreg soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam teen daai aanvalle. Nou, 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, elkeen van ons leef in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Alright, ons voer nie die stryd met gewere en revolvers en bomme en messe en spiese en ek weet nie wat 'n nonsens alles nie.
maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat in die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevang om dit aan Christus Jesus gehoorsaam te maak. Nou God se genade en Jesus se kruisdood is nie 'n lisensie vir jou om in sonde te verhard of in sonde te bly lewe nie. As jy wil hemel toe gaan, moet jy God se woord kan gehoorsaam. Die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Daar's 'n prys om te betaal as jy wil verhard in sonde. Neem hierdie waarskuwing wat ek nou vir jou gaan gee ter harte, my liewe broer en suster. Daar staan geskrywe Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Jy het 'n keuse, luister mooi vandag. Is God se koninkryk, Jesus se koninkryk. Dit is Satan se koninkryk, die anti-kris se koninkryk, of dit is jou eie koninkryk. Jy gaan 'n keuse moet maak, jy kan nie wysbeen verdeel staan in jou keuses en besluite nie. Jy kan nie jou brood aan albei kante gebotter wil hê nie. By God is jy reg of weg, daar's geen middelweg nie. Geniet die lewe wat God vir jou gegee het, maar sorg dat Jesus altyd op die troonstoel van jou hart sit. 'N Boom word aan sy vrugte geken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Ek wil vir Jesus in jou lewe kan sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Daar staan geskrywe 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Iemand wat sê ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar. En die waarheid is nie in hom nie. So jy wat moord pleeg, jy wat nie jou Sabbatdag heilig nie, jy wat ander mense besteel, hier sê die woord, hoor wie, ek lees dit weer vir julle. Iemand wat sê ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, so jy heilig nie die Sabbatdag nie, jy moor, jy maak mense dood, jy gaan skiet mense dood in oorlog, jy gaan vir abortie, jy gaan vermoor mense op dorpe en plase, jy staan vir genade dood, jy staan vir abortie, hoor die woord van die Here. Iemand wat sê, ek ken hom, maar nie sy gebooie gehoorsaam nie, is 'n leenaar, en die waarheid is nie in hom nie. Wie sy woord egter gehoorsaam in hom, het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. So Jesus is jou kompas, jou fondament, jou rolmodel. Jy moet die spore van Jesus kan trap in hierdie bose wêreld, my liewe broer en suster. Soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou wee en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Kyk, ek staan by die deur en ek klop, sê Jesus vir jou. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en sal ek en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Bid vandag saam met my, my liewe broer en suster, hoor hierdie woord. Bid saam met my, ons sluit af. Ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, nie ons koninkrykie, nie Satan se koninkrykie, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaar vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in aller ewigheid. Amen. Dankie my liewe broer en suster om hierdie baie hartkragtige boodskap, woord van waarheid vandag op jou hart te kom plaas, saadkorrels in jou hart te laat val. Mag die Here jou ontvanklik maak, mag hy jou oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Mag hy die prop uit jou ore uitdruk, die skille van jou oë laat val en jou hart ontvanklik maak dat jy sal bekeer tot Jesus Christus, jou sonde sal erken en bely en daarvan af distansieer. En jou bekering sal bewys met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie meer nie. Mag die Here ons genadig wees, mag hy die harte van klip uit ons liggaam uitdruk en vir ons almal harte van vleis gee.
mag hy by die allerheilige God is volgens die Esegiël 37 vers 3 tot 10 nuwe lewe in die dooie bene blaas. Ons God is nie 'n verloder nie. Soek die Here op, maak seker jou lewe is reg, moenie uitstel nie. Vandag het jy nog 'n kans. Jy gaan nie jou lewe na die dood regmaak nie. Ek prys die Here vir die voorreg om hierdie woord te bring. Aan hom kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se naam. Amen.